Goeiemôre. Lyk my is 'n bietjie koud nog vanmôre, julle is stil. Baie hartlik welkom aan elkeen van u vanmôre hierso. Ook die wat saam met ons aanlyn inskakel. Ons staan vanmôre aan die begin van 'n reeks van 6 preke en ons gaan so deur die loop van 6 eredienste fokus op Jesus se 7 ek is uitsprake. En dit kom alles van so 2 weke terug af, waar ons in die prediking baie sterk gefokus het op leer jou kinders wie die Here is. Leer hulle wie Jesus Christus is, sodat hulle 'n goeie lewe kan hê. En hoe beter om te leer wie die Here Jesus Christus is as by homself, wanneer hy vir ons in sy ek is uitsprake presies leer wie hy is. Ons voorafskriflesing vanmôre is daarom 'n gedeelte uit Eksodus 16. Dit is 'n langerige gedeelte, ons lees die hele hoofstuk tot en met hoofstuk 17 vers 7. En dit gaan oor die spesifieke geleentheid waar die Israeliete in die woestyn was en die Here vir hulle manna en kwartels gegee het. Nou is baie simboliek in hierdie gedeelte en dit trek alles deur ook na die prediking toe wat ons vanmôre vanuit Johannes 6 gaan leer. So let op die simboliek, die wonderwerke, die beskrywing rondom dit en wat die doel daarvan is, want dit is spesifiek waarby ons vandag wil uitkom. Ek lees vir ons uit die 2020 vertaling, Eksodus 16 vanaf vers 1. Die Israeliete het van Elima weggetrek en die hele volksvergadering van die Israeliete het in die Sinwoestyn aangekom, wat tussen Elim en Sinai lê. Dit was op die 15de dag van die 2de maand nadat hulle uit Egipte land uitgetrek het. Die hele volksvergadering van die Israeliete het teen Moses en Aaron gemor in die woestyn. Die Israeliete het vir hulle gesê, as ons maar deur die hand van die Here in Egipte land gesterf het, toe ons nog by die vleispotte gesit het en ons versadig geëet het aan brood. Maar julle het ons na hierdie woestyn toe uitgelei om hierdie hele gemeenskap van honger te laat sterf. Die Here het vir Moses gesê, kyk, ek gaan vir julle brood uit die hemel laat reën. Dan moet die volk uitgaan en genoeg vir elke dag bymekaar maak, sodat ek hulle kan toets of hulle van my of hulle my wet sal volg of nie. Op die 6de dag moet hulle voorberei wat hulle inbring. Dit moet dan 2 maal soveel wees as wat hulle daagliks bymekaar maak. Moses en Aaron het vir al die Israeliete gesê: "Vanaand sal julle weet dat dit die Here is wat julle uit Egipte land uitgelei het. En môreoggend sal julle die heerlikheid van die Here beleef omdat hy julle gemor teen die Here gehoor het. Wees ons dat julle teen ons môre." Ja, het Moses bygevoeg, wanneer die Here vir julle vleis in die aand gee om te eet en brood in die oggend om julle versadig te eet, omdat die Here julle gemor gehoor het wat julle teen hom gerig het, wees ons. Dit is nie teen ons wat julle gemor het nie, maar teen die Here. Moses sê toe vir Aaron, sê vir die hele volksvergadering van die Israeliete, kom nader voor die Here, want hy het julle gemor gehoor. Net nadat Aaron met die hele volksvergadering van die Israeliete gepraat het, het hulle in die rigting van die woestyn gedraai en kyk, die heerlikheid van die Here het in 'n wolk verskyn. Die Here sê toe vir Moses, ek het die gemor van die Israeliete gehoor. Praat met hulle en sê, laatmiddag sal julle vleis eet en in die oggend sal julle versadig wees van brood. Dan sal julle weet dat ek, die Here julle God, is. In die aand het die kwartels oorgekom en die kamp bedek, en in die oggend was daar 'n laag dou rondom die kamp. Die dou laag verdamp, kyk, nou is daar op die oppervlakte van die woestyn iets wat fyn en skilveragtig is, so fyn soos ysryp op die grond. Toe die Israeliete dit sien, sê hulle vir mekaar, wat is dit? Want hulle het nie geweet wat dit was nie. Moses sê toe vir hulle, dit is die brood wat die Here vir julle gegee het om te eet. Dit is die opdrag wat die Here gegee het. Elkeen van julle moet soveel by mekaar maak as wat die aantal persone by julle kan eet, 'n omer per kop. Dan moet elkeen van julle dit neem vir wie in sy tent is. Die Israeliete het toe so gemaak, hulle het by mekaar gemaak, die een baie en die ander een min. Toe hulle dit met 'n omer meet, het die wat baie opgetel het nie te veel gehad nie en die wat min opgetel het, nie te min nie. Wat elkeen nodig gehad het om te eet, het hulle by mekaar gemaak. Moses sê toe vir hulle, niemand moet daarvan oorhou tot die volgende oggend nie. Maar hulle het nie na Moses geluister nie. Party het daarvan oorgehou tot die volgende oggend, maar dit was vol maaiers en het gestink.
Moses was woedend vir hulle. Hulle het elke oggend by mekaar gemaak. Elkeen soveel as wat hy kon eet, maar as die son warm word, het dit weggesmelt. Op die sesde dag het hulle twee keer soveel brood by mekaar gemaak, twee omer vir elkeen. Al die leiers van die volkvergadering het gekom en het vir Moses vertel. Hy sê toe vir hulle, dit is wat die Here gesê het. Môre is dit 'n buitengewone Sabbat, 'n heilige Sabbat tot eer van die Here. Wat julle wil bak, moet julle bak, en wat julle wil kook, moet julle kook. Alles wat te veel is, moet julle veilig bære tot die oggend. Hulle het dit weggesit tot die oggend soos Moses beveel het. Dit het nie gestink nie, en daar was nie maaiers in nie. Moses het gesê, eet dit vandag, want vandag is 'n Sabbat ter ere van die Here. Vandag sal julle dit nie in die veld kry nie. Vir 6 dae moet julle dit by mekaar maak, maar op die 7de dag, op 'n Sabbat, sal dan nie wees nie. Op die 7de dag het van die mense uitgegaan om by mekaar te maak, maar hulle het niks gekry nie. Die Here sê toe vir Moses, hoe lank gaan julle weier om my gebooie en wette na te kom? Julle moet insien dat die Here vir julle die Sabbat gegee het, daarom gee hy die 6de dag 2 dae se brood. Elkeen moet bly waar hy is, niemand mag op die 7de dag sy blyplek verlaat nie. Die volk het toe op die 7de dag gerus. Die huis van Israel het dit man genoem. Dit was wit soos koriandersaad, en dit het geproe soos soet gebak met honing. Moses het gesê, dit is wat die Here beveel het. 'N Volle omer daarvan moet bewaar word vir julle nageslagte, sodat hulle die brood kan sien waarmee ek julle in die woestyn gevoed het, toe ek julle uit Egipte land uitgelei het. Daarom het Moses vir Aaron gesê, neem een kruik, plaas 'n volle omer manna daarin, en sit dit voor die Here neer, om te bewaar vir julle nageslagte. Soos die Here Moses beveel het, het Aaron dit toe later voor die getuienis geplaas vir bewaring. Die Israeliete het die manna 40 jaar lang geëet, totdat hulle by die bewoonde land gekom het. Die manna het hulle geëet, totdat hulle by die grens van die land Kanaan aangekom het. 'N Omer is 'n tiende van 'n eva. Die hele volksvergadering van die Israeliete het op bevel van die Here volgens hulle trekgroepe weggetrek uit die Sinwoestyn. Hulle het by Refidim kamp opgeslaan, maar daar was nie vir die volk water om te drink nie. Die volk het Moses verwyd. Hulle het gesê, geef ons water, sodat ons kan drink. Moses het hulle geantwoord, waarom verwyd julle my? Waarom daag julle die Here uit? Maar die volk het daar gesmag na water, en die volk het teen Moses gemor en gesê, waarvoor het jy ons uit Egipte laat optrek? Om ons en ons kinders en ons vee van dorst te laat sterf? Moses het na die Here om hulp geroep en gesê, wat moet ek maak met hierdie volk? Hulle is op die punt om my te stenig. Die Here sê toe vir Moses, gaan voor die volk uit en neem van die oudstes van Israel saam met jou. Die staf waarmee jy die Nyl geslaan het, moet jy in jou hand neem. Gaan dan. Kyk, ek sal daar voor jou staan op die rots by Horeb. Jy moet op die rots slaan, dan sal daar water uitkom en die volk sal drink. Moses het dit toe gedoen ten aanskoue van die oudstes van Israel. Hy het die plek Massa en Meriba genoem, na aanleiding van die Israeliete se verwyd. En omdat hulle die Here uitgedaag het deur te sê, is die Here in ons midde of nie? Dit is 'n baie interessante verhaal as 'n mens terugdink aan die geskiedenis van Israel en hoe hulle getrek het vir daardie 40 jaar. Maar knoop hierdie simboliek in julle oor, die brood waarmee die Here hulle gevoed het, die heerlikheid waarmee die Here verskyn het om dit te doen, selfs die water wat hy hulle mee gevoed het. Daardie simboliek is nie net vir hulle belangrik gewees nie, maar geld tot in vandag toe nog, en ons sal dit hoor vanmôre in die prediking. Maar soos wat hulle daagliks van die Here hulp ontvang het, so verklaar ons ook, wanneer ons by mekaar kom, dat ons hulp in die naam van die Here is, van Hom wat die hemel en die aarde geskep het, en getrou bly aan ons vir geslagte heen. Geliefdes, ontvang die Here se seën, genade en vrede vir julle, van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van sy Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here hartlik saam. Ons sing Psalm 105-2, die Kloete Omdigting, vers 1, 10 en 11, en ons staan terwyl ons dit sing, en dan bly staan ons ook om ons geloof te bely in die Here, en nadat ons geloof bely het,
dan kan ons weer sit om die Here se wet te lees. Kom ons elkeen bely nou ook openlik in hierdie wêreld. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar naar die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Liefdes, ons lees vanmôre saam uit die wet van die Here, uit Exodus 20 vers 1 tot en met vers 17. En dan as ons hierdie woorde lees, dan besef ons dit wat ons net nou gelees het, julle kan ook so klein bietjie sagter sit. Dit wat ons net nou gelees het is 'n hele paar hoofstukke tevore gewees en daar het die Here al gesê: Ek toets julle om te kyk of julle sal gehoorsaam wees aan my wet of nie. Want daar het hy al vir hulle beginsels gegee rondom. Ek gaan vir julle iets gee en dan uit gehoorsaamheid moet julle dit volg. Die Here gee eers en dan verwag hy gehoorsaamheid. En hoor ook hoe volg dit in sy wet. Hy het hulle eers bevry uit Egipte uit. En hy sê vir hulle, toe het God al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die plek van slawerny uitgelei het. En dan sê hy vir hulle, wees gehoorsaam. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n gesneede beeld maak nie. Enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie, en jy mag hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n besitlike God, wat kinders laat boet vir die sondeskuld van ouers, selfs die derde en die vierde geslag van hulle wat my verwerp, maar troue liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my lief het en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal hulle, wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat nie.
Gedenk die Sabbatdag, hier het heilig te hou. 6 dagen moet jy werk en alles doen wat je moet, maar die 7e dag is een Sabbat ter ere van die Here jou God. Je mag geen werk doen nie. Nie jy en jou seun en jou dochter, jou slaaf en jou slavin, jou dieren en jou vreemdeling wat bij jou is nie. Want in 6 dagen het die Here die hemel en die aarde en die see gemaakt en alles wat daarin is, maar op die 7e dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en het geheilig. Hoor julle duidelik kom dit wat hy een hele klomp hoofstukke tevore vir hulle gesê het, nou in sy wet ook tevore. 6 dae werk, 1 dag rus, dus hoe die Here dit geskep het. Dan sê die Here verder vir hulle, behandel jou vader en jou moeder met eerbied, zodat je lang kan leven op die grond waar die Here jou God aan jou gaan gee. Kinders moet luister wanneer hulle ouers hulle opvoed. Dit is die geheim vir 'n goeie lewe. Die Here sê, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, ook nie sy slawe en slavinne, sy beeste en donkies nie, enigiets wat aan jou naaste behoort nie. Die Here gee altyd eers, en hy vra gehoorsaamheid. Kom ons antwoord op die wet van die Here terwyl ons so sit. Ons sing saam met Psalm 107 vers 1, 2 en vers 4 en daarna sal ons saam bid. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Vader, laat U naam geëer word vir die goedheid wat U aan hierdie wêreld bewys. Ja, Here, in 'n wêreld vol mense wat mor en kla en ontevrede is, is U die enkel standvastigheid wat ons het. Die versekering om te weet, dit is U wat sorg. Ja, Here, U sorg selfs vir mense wat ondankbaar is. U laat dit reën, Heer, oor goeie mense en slegte mense. U hou nie U hand van guns weg van hierdie aarde af nie, want U is goed. U is God. En daarom wil ons in ootmoed voor U kniel. Here, ons besef,
Ons stel ook onder mensen wat verkeerd is. Hoe dikwijls staan elkeen van ons hier maar in ons eie leven en dan is ons ontevrede met onze omstandigheden. Ons wil meer hê, ons wil beter hê. Maar ons besef nie die hand van seën in ons levens nie. Here, vergewe ons vir hierdie sonde. Leer ons deur die Gees om te sien wat het is wat U vir ons gee, om U heerlijkheid te aanskou en te besef, U is God. U is ons Here. Alles ontvang ons uit U hand. Dankie Here dat ons ook verlossing by U kan kry. Dat U U enigste seun gegee het, sodat ons gevoed kan word deur Hom. Sodat ons lewe, nuwe lewe, ware lewe, ewige lewe in Hom mag hê. Here, ons gebed is dat U ons sal lei wanneer ons deur die woord gaan. Wanneer ons luister na U verkondiging, dat ons kan besef, ons Here Jesus Christus is die ware brood van die lewe. Hy is die seun wat U oor ons uitgestort het. Die water wat ons dors les, die voedsel vir ons siel en gees. Mag ons dit verstaan, Here. Mag ons die waarheid hiervan indrink en deel maak van ons. Seën dan die verkondiging van die woord, sodat dit lewendig in ons mag wees. Lei ons, Here, op die regte paaie, tot ere van U naam. Hoor ons gebed, Vader, wat ons bid het in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons skriflesing vanmôre is uit Johannes 6. Ek gaan vir ons uit die 2020 vertaling voorlees en ons sal die hele hoofstuk lees. Spesifiek natuurlik met klem op vers 35, Jesus se uitspraak dat hy die brood is wat lewe gee. Johannes 6 vanaf vers 1. Hierna het Jesus na die oorkant van die see van Galilea, oftewel Tiberias, vertrek. Een groot skare het agter hom aangekom, omdat hulle die tekens gesien het wat hy vir die siekes verrig het. Jesus het toe in die berg opgegaan en daar met sy disippels gaan sit. Dit was kort voor die Joodse fees van die Pasga. Toe Jesus opkyk en sien dat daar 'n groot skare na hom op pad is, sê hy vir Filippus, "Waar sal ons brood te koop kry om hierdie mense te laat eet?" Hy het egter net gesê om te toets. Self het hy immers reeds geweet wat hy wou doen. Hoor julle iets in God wat die Israeliete getoets het, maar daai man aan brood, maar toch geweet het, hy gaan nog sy wet vir hulle definitief gee. Vers 7, Filippus het hom geantwoord, 200 denarius se brood is nie genoeg om vir elkeen 'n stukkie te laat kry nie. Een van sy disippels, Andreas, die broer van Simon Petrus, sê vir hom, hier is 'n seun wat 5 garsbrode en 2 visse het, maar wat is dit vir so baie mense? Jesus het gesê, laat die mense sit. Daar was baie gras op die plek. Toe die mans gaan sit, hulle was ongeveer 5000 in getal. Toe het Jesus die brode geneem en nadat hy die seëngebed uitgespreek het, het hy dit laat uitdeel aan die wat daar gesit het. En ook van die visse laat uitdeel, soveel as hulle wou hê. En toe almal versadig was, sê hy vir sy disippels, maak die brokstukke bymekaar wat oorgebly het, sodat niks vermors word nie. Hulle het dit toe bymekaar gemaak en 12 mandjies volgemaak met die brokstukke van die 5 garsbrode wat oorgebly het nadat hulle klaar geëet het. Toe die mense die teken sien wat Jesus gedoen het, het hulle gesê, hy is waarlik die profeet wat na die wêreld sou kom. Toe Jesus besef dat hulle op die punt staan om hom met geweld te kom gryp met die doel om hom koning te maak, het hy weer teen die berg opgegaan, net hy alleen. Toe dit aand geword het, het sy disippels na die see afgegaan. Net nadat hulle in die boot geklim het, het hulle na Kapernaum aan die oorkant van die see gevaar. Dit was reeds donker, maar Jesus het nog steeds nie by hulle uitgekom nie. En die see het onstuimig geword, omdat 'n sterk wind gewaai het. Toe hulle so wat 25 tot 30 stadion ver geroei het, sien hulle Jesus op die see loop en tot naby die boot kom, en hulle het bang geword. Maar hy sê vir hulle, dit is ek, moenie langer bang wees nie.
Toe wou hulle om in die boot saamneem, maar skielik was die boot aan land, by die plek waarin hulle besig was om te vaar. Die volgende dag het die skare wat oor kan die see bly staan het, agtergekom dat daar, behalwe vir die een, geen ander skei was nie, en dat Jesus nie saam met sy disippels in die boot gegaan het nie, maar dat sy disippels alleen weggevaar het. Daar het echter van Tiberias boote aangekom na by die plek wat hulle die brood geëet het, nadat die Here die seëngebed uitgespreek het. Toe die skare sien dat Jesus nie daar is nie, en ook nie sy disippels nie, het hulle self in skuite geklim en na Kapernaum gevaar op soek na Jesus. Toe hulle hom aan die oorkant van die see aantref, het hulle vir hom gevra, Rabbi, wanneer het u hier aangekom? Jesus het hulle geantwoord, Amen, Amen, ek sê vir julle, julle soek my, nie omdat julle tekens gesien het nie, maar omdat julle van die brode geëet en versadig geword het. Julle moet nie werk vir die voedsel wat vergaan nie, maar vir die voedsel wat hou tot in die ewige lewe. Dit sal die seun van die mens vir julle gee, want op hom het God die Vader sy siel geplaas. Hulle het hom gevra, wat moet ons doen, sodat ons die werke kan verrig wat God wil hê? En Jesus het hulle geantwoord, dit is die werk van God, dat julle glo in die een wat hy gestuur het. Hulle sê toe vir hom, watter teken sal u doen, sodat ons u kan sien en glo? Wat gaan u doen? Ons vaders het die manna in die woestyn geëet, soos daar geskryf staan. Hy het aan hulle brood uit die hemel gegee om te eet. Jesus sê toe vir hulle, Amen, Amen, ek sê vir julle, dit is nie Moses wat vir julle die brood uit die hemel gegee het nie. Nee, my Vader gee vir julle die ware brood uit die hemel. Want die brood van God is hy wat uit die hemel neergedaal en aan die wêreld lewe gee. Hulle sê toe vir hom, Here, gee ons altyd hierdie brood. Jesus sê toe vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger word nie. En wie in my glo, sal nooit weer dors word nie. Maar ek het vir julle gesê, julle het my gesien, en toch glo julle nie. Elkeen wat die Vader vir my gee, sal na my kom, en ek sal die een wat na my kom nooit verstoot nie, want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil uit te voer nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat ek van allemaal wat hy my gegee het, nie enkele een verlore sal het gaan nie, maar hulle op die laaste dag sal opwek, want dit is die wil van my Vader, dat elkeen wat die Seun sien en in hom glo, die ewige lewe sal hê. En ek sal elkeen van hulle op die laaste dag laat opstaan. Toe het die Jode oor hom gemor, omdat hy gesê het, ek is die brood wat uit die hemel neergedaal het. En hulle het gesê, is hy nie Jesus, die Seun van Josef, wie sy vader en moeder ons ken nie? Hoe kan hy nou sê, ek het uit die hemel neergedaal? Jesus het hulle geantwoord, hou op om onder mekaar te moor. Niemand kan na my kom, as die Vader wat my gestuur het, hom nie na my toe trek nie. En ek sal hom op die laaste dag laat opstaan. En die profete staan daar geskryf, en hulle sal almal deur God onderrig word. Elkeen wat na die Vader geluister en van hom geleer het, kom na my toe. Nie dat iemand die Vader gesien het nie, net die een wat van hom God afkom, hy het die Vader gesien. Amen, amen, ek sê vir julle, hy wat glo, het die ewige lewe. Ek is die brood van die lewe. Julle vaders het in die woestyn die manna geëet en nogtans gesterf. Maar die brood wat uit die hemel neerdal, sodat iemand daarvan kan eet en nie sterf nie, is dit. Ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy ewig leef. En dit is die brood wat ek sal gee. Dit is my liggaam wat ek gee vir die lewe van die wêreld. Die Jode het onder mekaar gestry en gesê, hoe kan hy sy liggaam vir ons gee om te eet? Daarop sê Jesus vir hulle, Amen, Amen, ek sê vir julle, as julle nie die liggaam van die Seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle nie. Wie my liggaam eet en my bloed drink, het die ewige lewe. En ek sal hom op die laaste dag laat opstaan. Want my liggaam is die ware voedsel. En my bloed is ware drank.
Wie mijn lichaam eet en mijn bloed drink, bly in mij en ek in hom. Soos die levende Vader mij gestuur het en ek deur die Vader leef, so sal die een wat mij eet ook deur mij leef. Dit is die brood wat uit die hemel neergedaal het. Nie soos die manna wat die vaders geëet het en nogtans gesterf het nie. Wie hier die brood eet, sal vir ewig leef. Dit het hy in 'n sinagoge gesê, terwyl hy in Kapernaum onderrig gegee het. Baie van sy disippels het, toe hulle dit hoor gesê, hierdie woord is te erg. Wie kan daarna luister? Maar Jesus, innerlik bewus daarvan dat sy disippels hieroor mor, het vir hulle gesê, gee dit julle aanstoot? Wat dan, as julle die seun van die mens sou sien opvaar na waar hy voorheen was? Dit is die gees wat lewend maak. Die vlees is van geen nut nie. Die woorde wat ek tot julle gespreek het, is gees en lewe. Maar daar is sommige van julle wat nie glo nie. Jesus het immers van die begin af geweet wie dit is wat nie glo nie en wie hom sou verraai. Verder het hy gesê, daarom het ek vir julle gesê, niemand kan na my toe kom as dit nie deur die Vader aan hom gegee is nie. Hieroor het baie van sy disippels teruggedraai en nie meer saam met hom rondgegaan nie. Daarop het Jesus vir die 12 gesê, julle wil toch nie seker ook weggaan nie? Simon Petrus het hom geantwoord, Here, na wie toe sal ons gaan? U het woorde van die ewige lewe, en ons glo en weet dat u die Heilige van God is. Jesus het hulle geantwoord, het ek nie julle 12 uitgekies nie, en toch is een van julle een duivel. Hy het Judas, die seun van Simon Iskariot bedoel, want hy sou hom uitlewer, hy wat een van die 12 was. Spesifiek dan die woorde van Jesus in vers 35. Ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom sal nooit honger word nie, en wie in my glo sal nooit weer dors word nie. So twee sonde terug het ons gehoor hoe belangrik het is dat elke geslag moet seker maak dat die volgende geslag weet wie die Here is. Ons het gesien in die voorbeeld uit wat ons gebruik het, hoe makkelijk die kennis van die Here eindelijk in 'n kwestie van 3 tot 4 geslagte kan wegraak uit die familie uit. Elke geslag dra 'n astronomiese verantwoordelikheid om te verseker dat die volgende geslag die Here ken en hom dien. Kortom, leer jou kinders wie die Here is. Leer hulle wie Jesus Christus is. En dit sal vir hulle goeie lewe verseker. Hoeveel te beter dan nou, om by Jesus self te leer wie hy is. Ons het nou Johannes 6 gelees, die eerste van Jesus' 7 ek is uitsprake. En ons sal dan nou oor die volgende paar weke ook kyk na die ander uitsprake, so dit is baie sinvol vir u as individue of as huisgesinne of as bybelstudiegroepe om so deur die loop van die volgende paar weke die evangelie van Johannes te lees. Ons het ook die skedule in die meelewing geplaas, sodat julle elke sonderige idee kan hê waarby ons precies gaan stilstaan. Maar kom ons begin dan met 'n bietjie agtergrond, sodat ons 'n fondasie kan lê vir die reeks wat voorlê vir ons. As ons kyk na die evangelie van Johannes, eerstens dan die evangelie weet ons, dit is die goeie nuus, die blye tyding wat ons gehoor het. En ons het 4 evangelies in die Bybel, en almal van hulle leer ons in essensie dieselfde ding, dis Christus verkondiging. Ons leer wie Jesus Christus is. Maar Johannes het bietjie van 'n ander aanslag in sy evangelie as wat die ander 3 evangeliste het. Matteus en Markus en Lukas gee byvoorbeeld meer aandag aan Jesus se bediening in Galilea, en hulle maak gebruik van Jesus se gelykenisse wat hy vertel het, waar Johannes se fokus weer meer val op Jesus se bediening in Jerusalem en die feeste, en Johannes plaas weer meer woorde in Jesus se mond deur middel van redevoering, verduidelikings wat Jesus gee, soos byvoorbeeld sy ek is uitsprake. Al 4 hierdie evangelies is in hoofsaak Christus verkondiging, en daarom sien ons ook in al 4 van hierdie evangelies van Jesus se wonderwerke. Maar het jy al regtig in diepte nagedink oor die wonderwerke wat Jesus doen? Of jouself 'n bietjie vrae gevra daaroor? Het jy al ooit gewonder wat die doel van 'n wonderwerk regtig is?
Want as jy ooit daaroor gewonder het, dan kom dit uit die evangelie van Johannes uit, nogal mooi na vore. Dan sien, wonderwerke is nie losstaande incidente net met die doel om iemand te beïndruk nie. Daar is altyd baie dieper simboliese betekenis agter dit. En natuurlik, as ons dit so wil noem, is daar 'n vorm van beïndruk wat deel is daarvan, maar nie in die oppervlakkige opsig waar dit dikwels opgeneem word nie. Dit gaan eerder daaroor, dit gaan eintlik in wese daaroor dat 'n mens die heerlikheid en die verhewendheid van die Here daarin moet sien. Dit help om jou in jou geloof op te bou, om jou te versterk in jou geloof. Dit dien verder selfs ook in hierdie evangelie van Johannes as 'n beeld, ook as verdere verduidelikings van Jesus se uitsprake. 'N Wonderwerk is eintlik niks anders as 'n gelykenis wat prakties voor hulle oë afgespeel het. Dit dra dieper betekenis as net op sigself. Maar kom ek illustreer dit vir julle deur gebruik te maak van 'n voorbeeld uit Johannes self. Ons ken die baie bekende openingswoorde van Johannes 1. Daar staan geskryf, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God, alles het deur hom ontstaan, en sonder hom het selfs nie een ding wat bestaan, ontstaan nie. In hom was lewe, en die lewe was die lig vir die mense. En die lig skyn in die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Dan sê Johannes in vers 14, en die woord het vlees geword en onder ons kom woon. En ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos die unieke seun van die Vader, vol genade en waarheid. So, in die eerste paar woorde van hierdie evangelie van Johannes, stel hy reeds die toon van die hele res van hierdie boek. Hy sê vir ons waarop gaan hy fokus, waarvoor moet ons oplet wanneer ons hierdie evangelie lees. Sy fokus gaan in die eerste plek oor die ware godheid van Jesus Christus, maar ook oor die ware mensheid van Jesus Christus. En die feit dat alle lewe uit hom uit ontstaan het en van hom afhang. En dan rond hy sy stelling af deur te sê, omdat hy die unieke seun van die Vader se heerlikheid aanskou het, weet hy dit, dis 'n feit. Dit maak van Johannes 'n getuie. Hy het gesien, die Here se heerlikheid gesien en geglo. Dit is uiteindelik die doel van 'n wonder. Nou wanneer ons kom by Jesus se ek is uitsprake, dan lees ons dit met hierdie perspektief van Johannes. Sy verkondigingsdoel kan ons sê, so in ons agterkop. Want dit gaan altyd oor Jesus se godheid, sy mensheid, sy heerlikheid en oor die lewe wat hy vir ons bring. Wanneer Jesus dan sê in Johannes 6 vers 35, ek is die brood van die lewe, wie in my toe kom sal nooit honger word nie en wie in my glo sal nooit weer dors word nie, dan moet ons eerstens vir onsself kan sê, wat bedoel Jesus elke keer as hy sê, ek is, en dan vir ons beskryf. Hou in gedagte Johannes se eerste doel wanneer hy skryf, die ware godheid van Jesus Christus. Ons sien dit nie altyd so mooi raak as ons 'n vertaling van die Bybel lees nie, want 'n mens kan nie werklik in Afrikaans of in Engels die wese van wat in die brontekste staan vasvat nie. So, sonder om dit vir julle snaaks te laat lyk, het ek 'n paar woorde in Grieks vanmôre op die bord, net dat julle die beginsel kan sien agter wat ons hier lees. Die Griekse woorde wat hier in Johannes gebruik word wanneer Jesus sê, ek is die woorde ego, eimi. Ego beteken letterlik ek, ego. Maar die woord eimi beteken ek is. So daar's 'n vorm van herhaling. Hierdie woorde verklaar iets van bestaan, iets van wese. Dit is nie iets wat moet tot stand kom nie, dit is nie iets wat een of ander stadium tot stand gekom het nie, dis iets wat eenvoudig bestaan, in ewigheid, sonder begin, sonder einde. Presies wat ons eintlik in die eerste woorde van die evangelie van Johannes gelees het. Jesus wat beklemtoon, ek is. Maar kom ons plaas dit binne perspektief om dit te verstaan. Ons het nou hier in Johannes 6 vers 20 gelees
Daar in die moment toe Jesus op die see aangestap gekom het na sy disciples toe en hulle bang was, toe het hy vir hulle gesê, dit is ek, moet nie langer bang wees nie. Maar selfs in hierdie woorde gebruik Jesus precies hierdie selfde uitspraak. Ego eimi, ek is, moet nie bang wees nie. Maar kom ons geef ons self meer perspektief, ons lees een bykie verder. Volgende week sal ons stilstaan by Johannes 8, maar kom ons lees enkele verse daarvan. Johannes 8 vers 24 sê, daarom het ek vir julle gesê, julle sal in jou sonde sterwe, want as julle nie glo dat ek is wat ek is nie, sal julle in julle sonde sterwe. Precies dieselfde woorde, ego eimi. Vers 28 in Johannes 8, eers wanneer julle die seun van die mens verhoog het, sal julle begryp dat ek is wat ek is, en dat ek niks uit my eie doen nie, maar net verkondig wat die Vader my geleer het. Selfe woorde. Vers 58, Jesus het hulle geantwoord, dit verseker ek julle, voordat Abraham gebore is, was ek al wat ek is. Precies dieselfde woorde, elke keer in die Grieks, ego eimi, ek is. Maar soos altyd moet ons dit binnen context van die totale skrif plaas. Ons lees het nie los van die rest van die woord van God nie. So kom ons blaai terug na Genesis 17 toe. Die derde keer wat God aan Abraham verskyn het, toe hy sy verbond met hom bevestig het, daar in vers 1 in Genesis 17 staan, toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê, ek is God, die Almagtige. Toe God aan Abraham verskyn het, het hy duidelik vir hom gesê, hy is God. Daar staan letterlik in die Hebreeus geskryf, ek is God Almagtig. Nou destyds, net voor die geboorte van Jesus Christus, was daar al baie Grieks sprekende Jode in die wereld gewees, en het was nodig gewees om die Ou Testament, soos ons het ken, hulle Bybel, na Grieks toe te vertaal, vir hulle om het te kan lees. En daar die vertalers het hierdie uitspraak van God vertaal na ego eimi, Theosu, ek is jou God. Baie duidelijk. Maar kom ons lees een meer bekende gedeelte. Die oomblik toe God homself openbaar het aan Moses by die brandende bos. Exodus 3 vers 13 en 14. Moses het vir God gesê, kyk, as ek by die Israeliete kom en vir hulle sê, die God van julle voorvaders het my na julle gestuur, en hulle vra my dan, maar wat is sy naam? Wat moet ek vir hulle sê? God sê toe vir Moses, ek is wie ek is. Daar die woord kan ook letterlik vertaal word as ek is wat ek is. Hy sê toe ook, so moet jy die Israeliete antwoord. Ek is, het my na julle toe gestuur. Met ander woorde, toe God homself aan Abraham in die verbond en ook aan Moses geopenbaar het, het hy baie duidelik gemaak, sy naam is, ek is. Want God is die enigste wese wat bestaan. Wat nie op een of ander stadium ontstaan het nie, maar eenvoudig bestaan. Want hy is die skepper. Alles andersins wat bestaan, is skepping. So elke keer wanneer Jesus een van sy stellings begin met die woorde, ek is, dan moet ons verstaan dat hy heel eerst aan ons openbaar, hy is God. En dan openbaar hy nog iets verder aangaande homself aan ons. Bijvoorbeeld toe God vir Abraham gesê het, ek is God, het hy ook verder nog openbaar, ek is God Almagtig. Net so toe God aan Moses by die brandende bos verskyn het, het hy eerst vir Moses gesê, hy is God, en toe verder aan hom openbaar wat sy naam is, waarmee hulle hom moet aanroep. En ek so, dis 3 vers 15, sê die Here, so moet jy vir die Israeliete sê, die Here, die God van julle voorvaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jacob, hy het my na julle gestuur. Dit is die naam, dit is my naam vir altyd. Dit is my gevierde naam van geslag tot geslag. Daardie naam wat God daar aan Moses geopenbaar het, was die naam Jahwe. Daar staan ek is Jahwe. Die belangrikste wat ons vir onsself hier uit Johannes Evangelie kan haal, wat na vore kom, wanneer Jesus begin met die woorde ek is, gaan oor sy skepingsmag,
in sy Godheid. Hy is God wat skep. Die heel eerste woorde van die evangelie begin met in die begin. En dan verduidelik Johannes hoe Jesus die woord van God is, hoe hy self God is, hoe hy van ewigheid af bestaan en hoe alles wat bestaan deur hom ontstaan het. In hom is lewe. Met ander woorde, hy is nie afhanklik van iets om te lewe nie. Hy het niks nodig sodat hy kan lewe of het een of ander stadium lewe gekry nie. Hy is lewe. En hoor hoe gryp dit terug na die heel eerste woorde in ons Bybels. Genesis 1 vers 1. Daar staan in die begin het God die hemel en die aarde geskep. En wat is die heel eerste skepingswoorde wat die Here gesê het? Dalk kan jy van die kinders vir ons sê, wat is die heel eerste skepingswoorde in die Bybel? Hoe het God geskep? Wat het hy gesê? Laat daar lig wees. Wat is die eerste ding wat Johannes openbaar hierso oor God? Oor Jesus, nadat hy beklemtoon het dat hy God is. Hy sê in vers 4, in hom was lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Wanneer was daar lig gewees, voor of na God die son geskep het? Voor God die son geskep het. Hy is die lig. Johannes se openingswoorde in die evangelie is met ander woorde, 'n aankondiging as sulks van die koms van skepping. Herskepping, nuwe lewe wat nou in Christus gekom het. Hy is God, almagtig en hy bring nuwe lewe, die ewige lewe. So kom ons fokus dan nou op wat Jesus verder oor homself openbaar. Ons besef nou, hy is God, maar nou sê hy verder vir ons, hy is die brood wat lewe gee. En dit is waar ons verstaan van wonderwerke moet begin inkom. Maar is op hierdie punt waar die voorbeeld van die wonderwerk van die vermeerdering van die brode en Jesus se ek is stelling by mekaar uitkom. As 'n mens suiwer net na die wonderwerk gaan kyk, dan gaan 'n mens nie veel meer daarin sien dat Jesus iets besonders gedoen het en die vermoë gehad het om met 5 brode meer as 5000 mense te voer. Baie indrukwekkend op sy eie. Maar dit is maar dan dieselfde belewenis as wat die mense gehad het wat daar was, wat het gesien het. Toch was het nie eens vir hulle genoeg gewees om hulle oë oop te maak sodat hulle kon sien wat Jesus werklik vir hulle wys nie. En dalk moet ek het verduidelik weer eers terug te gaan, weer in die evangelie van Johannes, na die heel eerste wonder wat Jesus gedoen het. Onthou julle die bruilof in Kana? In hoofstuk 2 lees ons dit, die geleentheid waar Jesus by 'n bruilof was en waar hulle uit wyn uitgehardloop het en Jesus die water in wyn verander het. En met eerste oogopslag kan 'n mens vir jouself, maar wat is die doel, wat is die doel hiervan? Dit is eintlik 'n bietjie vreemd om te dink dat Jesus vir mense meer wyn gee sodat hulle self dronker kan drink as wat hulle reeds is. Maak jy eintlik sin in 'n mens se kop as jy so daaraan dink? Maar daar staan baie duidelik geskryf in vers 9 en 10, dat die hoofkelner na die bruidegom toe gegaan het en vir hom gesê het, hoor, hierdie wyn is baie goed. Een mens gee gewoonlik eerst die goeie wyn en dan as die mense begin dronk word, gee hierdie slegte wyn. En hier gee Jesus vir hulle beter wyn as die eerste goeie wyn. Ons hoef nie te wonder wat die doel daarvan is, want dit staan in vers 11. Daar staan, dit het Jesus by Kana in Galilea gedoen, die begin van sy tekens. Hy het sy heerlikheid geopenbaar en sy disippels het in hom geglo. Eerste wonder wat Jesus doen, gee die verduideliking van die doel van 'n wonder. Dit openbaar die heerlikheid van die Here, sodat dit jou en jou geloof kan versterk. Johannes sê selfs in hoofstuk 20, vers 31 en vers 30 en 31, 'n mens kan sê dit is sy doelstelling in sy evangelie. Daar sê hy, Jesus het nog baie ander wondertekens, wat nie in hierdie boek beskrywe is nie voor sy disippels gedoen, maar hierdie wondertekens is beskrywe, sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, mens, dat hy die Seun van God is, God, en dat deur julle te glo in sy naam die lewe kan hê. So kyk nou mooi na hierdie simboliek. Jesus het besef, daar toe hy die brode vermeerder het, nie, dat daar iets nodig was vir daardie mense. Hy het dit oppervlakkig gesien, die aardse mense, die noodsaak en kos,
technisch moet hulle gered word uit hulle nood, zodat hulle nie vergaan van die honger nie. En dan kom daar op so'n fysische manier een oplossing, 5 brode en 2 vissies. Ons is mense, mense se oë is dit nie genoeg nie. Hoe voer jy so magdom mense met 5 brode en 2 vissies? Wel, Jesus het dit ontvang, het die seëngebed uitgespreek, en het laat uitdeel aan die mense. En kan jy glo, dit was genoeg. Daar het selfs 12 mandjies vol oorgebly, wat hulle moes by mekaar maak. En denk dan maar terug aan die woorde wat ons net nog gelees het in Exodus, toe die volk die manne daar moes opgetel het. Die wat min opgetel het, het nie te min gehad. En die wat baie opgetel het, het nie te veel gehad. So wat wys hierdie wonder van die brode dan vir ons? Dit wys, eerstens, Jesus is verhewe. Hy kan iets doen wat ander mense nie kan doen. Hierdie skare wat het gesien het, hulle skryf selfs aan hom die waarde van 'n profeet toe. Hulle wil nog verder gaan, hulle wil self deur geweld 'n koning maak van hom, want hulle dink hy gaan vir hulle uitkoms bring, hy gaan hulle vir ewig versorg. Maar hulle verstaan nie die omvang van die wonder van Jesus nie. En daarom gaan hy weg. Hy gaan teen die berg op, sodat hulle dit kan doen nie. En wat is die volgende ding wat ons dan lees? Nog 'n wonder. Jesus loop op die see. Dit voel eintlik so half uit plek uit vir ons in hierdie hoofstuk, want dit gaan oor brood, en Jesus praat oor brood, en nie ergens tussenin loop hy op die see, en ons vind nie regtig 'n verduideliking daarvoor. Maar hierdie wonder waar Jesus op die see loop, gaan nog so 'n bietjie verder, nog iets ekstra, en dit buiten dat hy op die see loop, toe hy sy disippels troos en vir hulle sê, ek is, en hulle om in die skuit wou neem, ewe skielik, soos daai boot aan land, waar hulle op pad was. Wat dink julle is die doel van hierdie wonder? Hou vas, julle gaan nou sien. Ek wil julle eers vertel van 'n ander geleentheid waar Jesus ook presies dieselfde woorde gebruik het. Ons het 'n hele ruk terug gepreek oor die vrou, die Samaritaanse vrou wat Jesus by die put raak geloop het. Daardie vrou wat vir Jesus gesê het, maar sy wil ook van die lewende water hê sodat sy nie weer kan dors word nie. Daardie einste vrou wat self vir hom gesê het, maar sy weet die Messias kom. En dan sê Jesus vir haar, Ego, Amen. Ek is. Ek hoop dit ook aan julle oor. Want die volgende deel, wat ons in Johannes 6 lees, nadat Jesus op die water geloop het, is hierdie redevoering wat hy het, met hierdie uitspraak wat hy maak. Ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger word nie. En wie in my glo, sal nooit weer dors word. Hoor julle, water, nooit weer dors nie, brood, nooit weer honger nie. Hier is Jesus' verduideliking oor die eet en drink van ware lewensbrood en water. Ons lees van vers 36 af. Jesus sê, maar ek het vir julle gesê, julle het my gesien en toch glo julle nie. Elkeen wat die Vader vir my gee, sal na my toe kom, en ek sal die een wat na my kom nooit verstoot nie. Want ek het uit die hemel neergedaal. Nie om my wil uit te voer nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat ek van almal wat hy my gee, nie enkele een verlore sal laat gaan. Maar hulle op die laaste dag sal opwek. Daai mandjies kos wat hulle by mekaar gemaak het na die wonder. Daar is simboliek daarin, dat niks van dit gemors verlore moes gaan. Van vers 40 af, want dit is die wil van my Vader, dat elkeen wat die Seun sien en in hom glo, die ewige lewe sal hê. En ek sal elkeen van hulle op die laaste dag laat opstaan. Oor hierdie woorde het die Jode 'n vreeslike baai opgeskop. Want hoe kan iemand kom en aanspraak maak daarop dat hy uit die hemel uitkom en boop dit nou nog aanspraak maak op dat hy die Seun van God is? Vroeger, vanweer die wonderwerk van die vermeerdering van die brood wat hy gedoen het, was hulle bereid gewees om hom 'n profeet te noem. Hulle wou hom selfs 'n koning gemaak het, maar nou wanneer Jesus sy priesterlike dienswerk vir hulle begin verduidelik, dan bereik het 'n waterskeidingsoomblik vir hulle, want dit is vir hulle te veel. Jesus sê dan verder van vers 44 af, niemand kan na my kom as die Vader wat my gestuur het, hom nie na my toe trek nie. En ek sal hom op die laaste dag laat opstaan.
En die profete staan daar geskryf, en hulle sal allemaal dier God onderrig word. Elkeen wat naar die Vader geluister en van hom geleer het, kom naar mij toe. Nie dat iemand die Vader gezien het nie, nie die een wat van God afkom, hy het die Vader gezien. Amen, amen, ek sê vir julle, hy wat glo, het die ewige lewe. Ek is die brood van die lewe. Julle vaders het in die woestijn manna geëet en nogtans gesterf, maar die brood wat uit die hemel neerdaal, zodat iemand daarvan kan eet en nie sterf nie, is dit. Ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy ewig leef, en die brood wat ek sal gee, is my lichaam wat ek gee vir die lewe van die wêreld. Jesus verkondig op wat priesterlike wijze hy homself gaan opoffer vir die hele wêreld. Van vers 52 af, die jode het toe onder mekaar gestaan en gesê, hoe kan hy sy lichaam vir ons gee om te eet? Hulle dink, Jesus praat van kannibalisme hierson. En daarop sê Jesus vir hulle, amen, amen, ek sê vir julle, as julle nie die lichaam van die seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle nie. Wie my lichaam eet en my bloed drink, het die ewige lewe, en ek sal hom op die laaste dag laat opstaan. Want my lichaam is ware voedsel, en my bloed is ware drank. Wie my lichaam eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Dus die lewende Vader my gestuur het, en ek dier die Vader leef, so sal die een wat my eet, ook dier my leef. Dit is die brood wat in die hemel neergedaal het. Nie soos manna wat die Vader geëet het en nogtans gesterf het nie. Wie hier die brood eet, sal ewig lewe. Mens hoor hoe ego daai gedeelte oor die manna en die kwartels in die woestijn. Daardie mense het daardie manna beskou as brood wat uit die hemel neergedaal het. Maar hier sê Jesus vir hulle, hy is die brood wat uit die hemel neergedaal het. Hy is die voedsel wat waarlik lewe gee. Sy lichaam, sy bloed, dit is hy. Kan julle sien hoe begin al hierdie vorige wonders nou ter sprake raak? Water en wijn. Dorsles, ons symboliek van wijn en nagmaal. Die ware bloed, voedsel, brood, vlees, die lichaam van Christus, wonderwerke wat leid tot symboliek. Dit is alle symbole en beelde wat een levensbelangrike feit vir ons wil leer. Jy moet Jesus in jou hê om te kan lewe. Jy moet hom inneem om lewe te kan hê in jou. En die inneem van Jesus waarvan een mens hier lees, wanneer Jesus praat van eet en van drink, is nie letterlik nie. Het gaan oor geloof. Jy moet Jesus deur geloof inneem. Jy moet in Jesus Christus glo. Hy moet in jou wees en jy moet in hom wees. Glo in wat hy aan jou geopenbaar het. Glo in hoe hy sy heerlikheid vir jou gewys het. Soos sy disippels wat die voorreg gehad het, om hom op die see te kon sien loop. Soos die Israeliete wat die voorreg gehad het, om die Here se heerlikheid in die woestijn te sien, toe hy vir hulle brood gegee het. Toe al die ander mense daar omgedraai het en weggeloop het, doordat vir hulle te veel was, toe hulle gedink het, Jesus propageer kannibalisme, doordat vir hulle te veel was om te slik, het die 12 agtergebly, want hulle het sy heerlikheid gesien en geglo. Hierdie simboliek van eet en drink is nie eintlik so ver gesog of vreemd as wat ons het al wil afmaak nie. Het jy nog nooit 'n oupa of 'n ouma gehoor sê dat sy kleinkind vir hom so oulik is dat hy hom sommer wil opvreet? Het jy nog nooit iemand gehoor sê, "Joh, ek moet eers bietjie aan hierdie ding kou voordat ek met dit kan aangaan," of "Hier is bietjie 'n bitterpil om te sluk"? Jy sal jou woorde opeet as ek jou vandag verkeerd bewys. Wonderwerke, simboliek, beeldspraak, die heerlikheid van die Here. Kom ek vra, glo julle dat hierdie wonderwerke wat ons lees in die Bybel werklik gebeur het? Dat Jesus werklik hierdie wonderwerke verrig het?
Daar is baie mense in ons dag van vandag wat dit nie meer glo nie. Wat glo dat hier is eintlik mooie stories wat in die Bybel bygevoeg is ter wille van sensasie. Die mense wat daar was en het self gesien het, wat het nie eerst ten volle geglo het nie. Hulle het ook net vir Jesus gevolg vir die sensasie, vir die brood. So moet ons dit vandag glo. Hoe kan ons dit glo? Wie van julle het al 'n wonderwerk gesien? Het al gesien hoe brood neergemaak word voor jou oë? Het al gesien hoe loop iemand op water? Dit is hoekom Jesus in vers 44 sê, niemand kan na my kom as die Vader wat my gestuur het, om nie na my te trek nie. Jesus bou hierdie stelling wat hy maak, op die gesprek wat hy met Nicodemus gehad het, toe hy aan hom wedergeboorte verduidelik het. Vir Nicodemus het Jesus gesê, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie binnegaan. Wat uit die vlees gebore is, is vlees, en wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie daaroor verbaas wees dat ek vir jou gesê het, jylle moet van bo gebore word nie. Die wind waai waar hy wil, en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar vandaan hy kom en waar hy gaan nie. So is elkeen wat uit die gees gebore word. Dis ook om Jesus hier so in hoofstuk 6, van vers 63 af sê, dit is die gees wat lewend maak. Die vlees is van geen nut nie. Die woorde wat ek tot julle gespreek het, is gees en lewe. Jesus sê reguit vir hulle, hierdie was alles simboliek gewees. Daar's 'n doel met hierdie woorde, dis 'n geestelike saak. Maar daar is sommige van julle wat nie glo nie. Jesus het immers geweet, van die begin af geweet, wie dit is wat nie gaan glo nie, wie hom sou verraai. En verder het hy vir hulle gesê, daarom het ek vir julle gesê, niemand kan na my toe kom, as dit nie deur die Vader hom gegee is nie. Die kernbestanddeel vir ons in redding, is ons geloof in Jesus Christus. En dit kom van God af. Dit gee God vir jou deur sy Heilige Gees. Dit gebeur nie sommer net vanself nie. Dis nie iets wat jy reg gekry het nie. As God jou nie nader trek na hom te deur sy Gees nie, dan sal jy nie glo nie. Dit is hoe hy sy heerlikheid in jou openbaar. Deur sy genade vir jou te wys. Deur vir jou die ware lewende brood te gee. Deur jou nader te trek na hom toe, sodat jy kan glo. So ja, Jesus het regtig hierdie wonders gedoen. Dit wat ons in die Bybel lees. Ek glo dit vas, want die Heilige Gees oortuig my daarvan. Hy het dit gedoen, sodat ons sy heerlikheid kan sien en kan glo. Kan glo dat hy werklik God is. Kan weet dat hy werklik gekom het, werklik 'n mens was, werklik homself opgeoffer het in my en jou plek, sodat ons die ewige lewe kan hê. En hy doen dit op so besonderse wyse. Reg van die Ou Testament af, deur die hele woord, dat ons tot vandag tog hierdie simboliek het. Dit kan sien, tasbaar, fisies, iets hier voor ons oë. Wil jy 'n wonderwerk sien? Wees nagmaal in die kerk. Wanneer ons die simboliek van die brood en die wyn sien, en die liggaam en die bloed van Christus gaan herdenk, en sal glo. Hy is die brood van die lewe. Amen. Kom ons bid saam. Here ons almagtige God, U wonders is elke dag om ons. Elke dag van ons lewens openbaar U U heerlikheid aan ons, omdat ons lewe. As dit nie vir U was nie, was daar geen lewe in ons gewees nie. Was daar geen toekoms vooruitsig vir ons gewees nie. En tog laat U elke dag die son weer opkom, oor ons skyn. Elke dag gee U vir ons nuwe lewe. Elke dag wys U vir ons die pad aan wat ons moet loop. Ja, Here, gee U selfs vir ons fisiese dinge, soos kos en water om te eet. Dankie dat U Uself so duidelik aan ons openbaar. Here, lei ons en leer ons deur die Gees dat die oogklappe van ons oë af kan val, sodat ons U kan sien, kan weet, U heerlikheid kan aanskou en kan glo. Ja, Vader, laat U naam geheilig word, want alles kom van U af. Alles is deur U en tot U. En daarom bid ons ook ons gebed tot U,
deur ons Heere Jesus Christus. Amen. Daar is vir u geleentheid om dankoffers te gee. En dan sal ons antwoord op die woord van die Heere deur saam te sing uit Skrifpryming 10:1. Dit is 'n omdigting van die Onse Vader, en wanneer ons dit sing, dink dan spesifiek wanneer ons vra vir ons daaglikse brood, dat dit die ware brood van die lewe is, ons Heere Jesus Christus. Thank you.
Ons nog een vers dan aan die. Geliefdes, gaan uit en aanskou die Here se heerlikheid. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en aan julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Weer eens baie welkom aan allemaal van die wat vanmorgen hier so was. Ons het so 'n paar afkondigingetjies vanmorgen. Eerstens ons collectes wat opgeneem was, dit is die eerste collecte vir die diakonie, tweede een is vir Ekumenisiteit Londen. Dan sê ons baie geluk aan allemaal wat hierdie week verjaar. Ons sê een besonder geluk vandag aan Gerald Newman wat verjaar. Maar ons het twee baie besonderse verjaarsdag ook hierdie week. Vandag oom Corrie Venter, wat sy 84ste verjaarsdag vier, en woensdag tannie Corrie Venter met haar 82ste verjaarsdag. Baie geluk. Mag die Here julle ryklik seën in hierdie nuwe lewensjaar wat vir julle voorlê. Ons harte gaan ook steeds uit na elkeen wat swaar kry en deur enige beproewings gaan. Jy is welkom om enige iemand wat op die kerkraad is, jou ouderling, jou diaken, myself, die kerkkantoor te kontak, as jy enige hulp nodig het. En kontak my ook asseblief as jy wil hê, ek moet by jou persoonlike huisbesoek kom doen. Dit is nie aldag maklik om van almal te hoor nie, en dikwels is daar nood om by iemand uit te kom, en dan weet ek jy daarvan nie. So hê vrymoedigheid en stuur die boodskap deur, ons sal definitief by julle uitkom. Ons sê dan baie sterkte vir almal wat nog deur enige beproewings gaan, maar ons dink spesifiek aan oom Flip Geier, wat een wond het wat so 'n bietjie sukkel om te genees. En ons dink ook aan tannie Hester de Plooi, wat een vinnige draai in theater gemaakt het, met wie dit ook goed gaan. Mag die Here julle ook vinnige beterskap gee en gou weer aan die gang kry. Maar ons dink in besonder ook in meelewing en innige sympathie aan Louise Klaassen en haar gesin met die afsterf van haar broer afgelope Vrydag. Ons bid die Here julle troos toe, mag hy julle bystaan en julle ook sterk maak vir mekaar in hierdie tyd. Aan vergaderings vir hierdie week wat voorlê, Dinsdag 16 Augustus is die Wilsfeeskommissie, 6:30, daar by die Kreers se huis. Donderdag die 18 Augustus is die ouderlinge om 7:00, ek dink Ellen het net vir my gesê die diakonie gaan dan volgende week eers vergader. So donderdag is dan net die ouderlinge om 7:00. Dan wijksbijeenkomste, vandag direct na die eredienst, kom Shalom en Elias Wijker, hier so by mekaar. En dan het ons eerskomende vrijdag aan, die 19e, aksie vir die naskoolse jeug, hier so by die gemeente. Dit is allemaal wat al klaar is met school, en ek is selfs vir die van julle wat nou al belydenis afgeleid, maar nog in matriek is, ook op die groep bygevoeg. Ons gaan lekker keier, ons gaan een pizza eet aand en een keier aand hee met speelietjies. Dit gaan net 'n lekker kuier aand wees, so daar gerus op, ek dink ons sal so van 6:00 se kant af hierso wees, totdat julle klaar gekuier het, daar sal nog eetgoedjies en versnaperinkies wees, en stuur ook vir my 'n boodskap, as jy nog nie op jou WhatsApp groep is nie, laat ek jou daar kan byvoeg.
Dan nou direct naar die eredienst, katkesasie vir graad R tot 9 met Leski. Lizette is niet vandaag hier so nie, maar A-groepie kan samen met Chantel gaan vir hulle les. Die beleidingsgroep is ook dan weer vanmiddag 5 uur hier so by die kerk by mekaar. Dan herinner ons julle aan nagmaal ete. Gee asseblief so gauw as moontlik en voor die 23ste Augustus julle name deur aan julle wijkverteenwoordigers. Loksie gaan vir ons koue vleise en slaaie en broodjies voorsien en ons het nodig om reg te beplan sodat ons genoeg kan voorberei vir almal wat kom. Jy hoef net jou eie drinkgoed en eetgerei saam te bring vir die dag. En Ellen vra dat ek net Blok C se wijkverteenwoordigers herinner dat julle net na die tyd by haar ontmoet. En dan vra die Finspan enigiemand in die gemeente se hulp om by hulle aan te sluit. Word deel van die finansiële kommissie van die gemeente, die spesifieke rol behels om te help met die collectes wat opgeneem word in die eredienst, om seker te maak dat het reg getel is en om met die bank gedurende die week, sodat ons nie onnodig met die geld hier by die kerkgebou sit nie, maar het in die bank kan kry, soos wat het hoort. Julle kan vir my kontak of enigiemand of die Finspan of dalk selfs vir Linda, as julle bereid is om te help daarmee. Dan, op nog een punt van finansies, die Finspan vra dat wanneer jy betalings maak in die gemeentese rekeninge, dat julle dit asseblief deeglik sal verwys. Daar's heel wat betalings wat inkom waarvan ons baie dankbaar is, maar ons weet nie waar jy nou moet te allokeer nie, want ons weet nie hoekom is dit betaal noodwendig altyd nie. So sit jou lidnommer en jou van by, of sit dalk jou van en die rede vir die betaling by, sodat ons dit daarom net reg kan allokeer wanneer jy vir ons 'n betaling gemaak het. Dan is daar nog ook wilsvleis snitte beskikbaar teen R80 per kilogram, as ook beesbultong en droeworspakke teen R130. Julle kan vir Dominee Tinus daaroor kontak as julle belangstel. Daar is ook weer wilsbultong en droewors beskikbaar teen R200 per kilogram en julle kan vir Hein Dieverhage kontak, dan kan hy vir julle die pakke saamstel soos wat julle dit graag wil hê. En dan kan julle vir oulaas wilspastye bestel by Janet Kreer. Sy kan dit vir julle maak. En dan herinner ek julle dat die tafels wat daar agter staan nie vir 'n spesifieke doel daar is nie. Wanneer ons na die tyd koffie drink, is julle welkom om daar te sit en te kuier. Ons gaan nou begin met ons katkesasie opening, want ons Psalm 33 gaan sing, vers 1. Maar ek wil net een laaste afkondigingkie maak en ek wil 'n klein bietjie van julle tyd vat daarvoor. Ons beplan 'n kinderfees, amper sê ek 'n wildsfees, maar ek dink dit gaan wild wees. Ons beplan 'n kinderfees vir die 3de tot die 7de Oktober. En dit fokus hoofsaaklik op die laerskoolkinders. Dit is 'n veilige ruimte vir die kinders om heen te kom vir daai week van die Oktobervakansie. Ons gaan 'n program aanbied, ons gaan hulle meer leer oor die boek Daniël. Hier gaan vir hulle versnaperinkies wees en lekker speletjies gespeel word en ons nooi al die kinders, laerskoolkinders uit om in te skryf daarvoor en te kom deelneem. Die besonderhede is daar teen die bord op, dit is op die website beskikbaar. Maar boonbehalwe die kinders wat gaan kom deelneem, soek ons ook van die ouer, of kom ek sê die jong mense in die gemeente wat nie meer op skool is nie, om as groepleiers vir ons op te tree, om daai week 'n sukses te maak. So, jy is nie gebind aan ouderdom, nie enige iemand kan 'n groepleier wees, maar verkieslik dalk al klaar met skool, want saam met die belydenisklas gaan julle die mense wees wat daai klomp gaan besig hou vir hierdie week, en dit beloof om groot pret te wees. So, kontak my, julle kan vir Chantel ook wat daar voor sit, kontak in verband met dit, maar die besonderhede is ook in die meelewing beskikbaar. En dan gaan ons gauw open vir katkesasie en dan kan ons lekker koffie en thee drink. Is daar dalk nog enige afkondigings uit die gemeente uit? Kom ons sing dan saam Psalm 33 vers 1 vir die opening vir ons katkesasie. Thank you.
bid saam. Here, ons dank u vandag vir die geleentheid om ook ons kinders te kan leer. En ons vra dat u deur die Gees krachtig in elkeen van ons sal werk wat betrokke is, sodat ons as kategete die kinders van u kan leer, maar ook ons as ouers en gemeentelede, hulle kan wys wie u is. Seën alles, Here, wat ons in u naam doen, sodat ons vir u kan lief wees en u kan eer vir wie u is. Dit bid ons alles in die naam van ons Here Jesus Christus.